Ons gaan aan vandag met ons reeks wat ons praat oor ongewone geluk en ons gaan vandag bietjie kyk na honger en dors. Ongewone geluk. Nou ek wil begin vandag eerstens te sê, wie van julle het 'n verlange na iets beter in jou lewe? Kom eens hier. Wie verlang na 'n beter toekoms? Wie verlang sekuriteit? Dan gaan ek verder. Wie begeer om op 'n ander plek te wees? Wie begeer om iets te besit wat jy nog nie het nie? 'N kar, huis, noem dit maar op. Kom eens hier. Ek sal nie graag wil reis. Reis? Ok, wie begeer oor seer reis? Nie die tyd stiek reis nie, regte reis. Ons allemaal het dowe begeertes verlangen. Ons verlangen iets. Nou, dit het my dan terugdink aan 'n vriend van my, toe ek op college was. Was ons daar boe, en ek ons daar op boe in Johannesburg gestudeer, en hy was raadsaam, en hy het 'n girlfriend gehad, wat hier in Kaap geblei het. En hy het hom dood verlang, na hierdie girl. Sy grootste begeerte was, om hierdie girl te kom gesien het, en haar by hom te gehad. Nou hy, hulle, nou ek luister nie na hom nie, maar blijkbaar sê hy, ach, Bob Dylan, ek sê nou, kus ek uit hulle, Bob Dylan, ek luister nie na hom nie, maar hy sing in 'n liedjie, dan sê hy, I hear the clock tick, I'm love sick, van verlange. Het julle, ken julle die liedjie? Ek sien julle smile of so. Sing julle. Nee, dan loop julle af al as ek moet sing. Dit het hoe aaklig sou het gewees het, as ons nie kon begeer het of verlang het nie. Nou dit het gekom ook in die Bybel. En ek wil jy met saam met my lees, Matteus 5, waarmee ons nou besig is met die gelukzalige spreuke van Jesus. Matteus 5 vers 6, dan sê hy, geseend is die wat honger en dors na geregtigheid, want hulle sal versadig word. Geseend is die, geseend is jy, ongewone gelukkig is jy, gelukkig is jy, as jy honger en dors na die geregtigheid, want hulle sal versadig word. Nou, ons is geskape met 'n honger en 'n dors. Maar net soos wat ons geskape is met 'n honger en dors, is God ook daar met 'n honger en 'n dors, 'n verlange, 'n begeerte. Nie na goed is waarna ek en jy verlang en begeer nie, maar 'n honger en 'n dors na my en na jou, na die mens. En hy demonstreer dit, en dit is wat ons vandag hier vier, hy demonstreer dit om het aan ons te gewys het, in 'n liggaamlike vorm, kom hy na hierdie aarde toe, om vir my te jou te wys, hoe honger en dors is hy na ons. En hy kom wys dit, in die vorm van Jesus, om ons te wys, hoe belangrik ons in sy lewe is, as ek dit in alle respek mag sê. En hy gaan so ver om ons gesê, dat hy so met ons wil versoen in die begeerte, dat hy sy lewe afgelê, so dat ek en jy by hom kan wees. So dat ons daar by hom kan wees. So wat daar nie ook nie op dood verlang het, na sy girlfriend toe. Kom God en hy die begeerte aan ons
as mens om by hom te wees. Die ding is, hom hou toos ons genoeg. Of is daar een probleem met ons honger en toos? Want hy sê, gelukzalig is jy, gevervuld is jy, blessed are you, as jy honger en toos na gerechtigheid, die is gerechtigheid, dit is goed. As jy op een plek kan kom, en ek dink, is iets wat ons in hierdie eeuw verloor het, is een werklike honger en toos. Ons sal eerder dit vervang met alle goedens, is om by die plek uit te kom waar die waarlike honger en toos bevredig word aan beide kante. God het klaar sy honger en toos gedemonstreer in die vorm van Jesus. Wat doen ons? En die ding is, hoekom het ons verlang en begeerte is, omdat ons geskape is na die beeld van God, imago Dei. En dit sê, omdat ons na sy beeld geskape is met die honger en toos, is dit 'n vingerwysing na God. My geskapenheid bring dat ek na God toe moet draai en by hom my uit moet kom. Deur my honger en toos in die lewe. Maar hier is die probleem. Die honger en toos het 'n mooi en het 'n lelik. Want verlange is twee dimensioneel. Daar is 'n oppervlakkige en 'n dieper van verlange. 'N expliciteit van verlange, waarvan ek baie bewus is, waarvan julle nou gepraat het, en is nie verkeerd nie, nie verkeerd verstaan nie, maar dan is daar ook 'n implisiteit van verlange, waar eindelijk alles gesetel is. Maar kom ek sê vir jou voorbeeld, jy honger en dors om in 'n verhouding te wees, en ek gaan dit nou baie beskreet en probeer bestel, kom maar hier toe. Jy wil honger en dors om in 'n verhouding te wees, maar nou wil jy nie die nodige aandag van familielede en vriende wat jy soek nie, dan gaan soek jy dit op ander plekke wat nie so mooi is, as jy weet wat jy bedoel, om daai behoefte te vervul, daai begeerte te vervul. Maar eindelijk is jou begeerte net na intimiteit. So jy voed jou oppervlakkige begeerte, omdat jou diepervlakkige begeerte bevredig moet word, maar jy kom nie by diepervlakkige begeerte en nou voed jy dit met allerlei goed is in jou lewe, die oppervlakkige goed, en jy raak 'n oppervlakkige mens. En is 'n oppervlakkige mens, omdat jy die diepte voed nie. En hoe, maar, oké, okay, dit is cool, sê jy nou, hoe doen jy dit? Hoe kom jy daarby? Want ons doen allemaal hier, want ons gesoek allemaal na hierdie behoeftes in ons lewens, van vervulling in ons lewens, en ons jaag ons dit self daarna, en ons dink ons het dit, maar dan kom ons nie, maar hoe kom jy daarby? Is die groot vraag. Ons moet elke begeerte wat ons het, in sy rus kry. Sodra ons in die rus van God en beweeg met ons begeertes en ons verlange wat reg is, wat oppervlakkig is,
raak dit 'n diepe begeerte en verlange, want dan begin jy my die konneksie uitkom waar God is. En waar God is en in jou lewe in beweeg, verander dinge en begin dit sin kry in jou lewe. Want hoekom? Wanneer God in jou lewe is, begin God vir die regte begeerte en verlange gee. So dis dan begeer het en ek verlang, maar na die regte goed, jy moet die regte verlang in diep is. Want alles wat in Christus is, is vervul. Alles wat in Christus gebeur, gebeur soos wat het moet gebeur. Verstaan jy? So is reg om te begeer, is reg om in die drome te doen. Kan jy het in lijn, my God sy is. So die lewe vir jou sin gemaak, en toe het die ding verstaan, verstaan ek ook baie keer, hoekom mense, daar is een paar goede mense sy lewens. Die is dat ek baie te doen, met mense wat emotioneel, nie intellectueel is nie. Baie te doen met mense, wat nie op die regte plekke, in hulle lewens is nie. En ek het al die gewone, maar hoekom nie, hoekom werk het nie, is om my mense, sy honger en toos, en verkeerde goed is. Ons moet hy honger en toos, dat God kan na sy is. Dan is, sal die lewe vir jou enigszins sin maak. Dan is, sal dit wat voor jou geskaap is, een realiteit word. Want jy is daar, wat die rechte honger en dors gemoed gebeur. Honger en dors met groot letters, ontmoet vir honger en dors met klein letters. Is waar jy dan die rechte connecties is. Daarom koppel Jesus ons fysische honger en dors ook aan diepe en meer implicitiese behoeftes in ons leven. En dit kan jy maar gaan lees in Johannes 4 vers 13 en 14, Matteus 5 vers 6 wat ons nou gelees het, Johannes 7 vers 37. As ons net ons begeertes en sy rus kry nie, loop ons die gevaar om onsself dood te verlang. Want ons gaan verlang na die verkeerde goed in ons lewens, en ons gaan so verlang dat ons siek word, hom siek word, mens siek word, God siek word, behoeftes siek word, besitting siek word, status siek word, bevrediging siek word, omdat ons dood verlang na die verkeerde. Maar wanneer ek in sy rus verlang en ek dan met mense besittings situasies, noem het maar op te doen het, sal hierdie verlang bevredig word, want my verlang is sal wees omdat ek verhonger na God het. En daarom nooi God vir jou, vir my vir jou vandag na hierdie voorbeeld. Dis ook om nagmaal op ons, om ons gedurig te herinner aan ons honger en dors. Om ons gedurig te herinner aan sy honger en dors na ons. Wanneer vandag nagmaal gebeur, sal nagmaal wees, die sê Here, ek het 'n begeerte, 'n behoefte, om waarlik gekonnek met God te wil wees. Dankie vir jou demonstrasie aan my die te sterf en van my te wys hoe honger en dors u na my is. Mag my honger en dors so wees soos wat u vir my gedemonstreer het. Hallo, besef jy wat ek sê? Dis ek om Jesus sê, elke dag moet hy honger en dors so realiteit in jou lewe wees dat jy sal sterf soos wat ek gesterf het. Doen ons het. Heere, baie dankie
dat ons hierdie geleentheid kan hê om ons tot 'n besef te kom. Ons honger en dors moet wees na U. Dit is wat U so verlange gehad het en nog steeds het na ons as mense. Sodat ons by U is omdat U ons so lief het. Dat U dit gedemonstreer het aan die kruis en die dood. Maar dat die opstanding die lewe bring om daai vervulling van honger en dors in ons lewens te bring. Wil ek vir elkeen bid vandag, Heer. Help ons om honger en dors na geregtigheid te wees. Ek dank jou. Amen.